Goeiemôre almal. Kom ons gaan na die woord van die Here toe vanmôre. Dit is vandag die 2 Desember 2025 en ons vers vir die dag is Spreuke 11 vers 25. Die siel wat seën word versadig en hy wat laaf word self ook gelaaf. Daai gelaaf beteken om iemand op te kikker, bietjie hul dag beter te maak. Nie iemand se dag slegter te maak nie. Ons almal gaan deur so baie in ons lewens. Daar is een ou wat gesê het dat almal staan op die brink van om op te gee. Dit hang van jou af of hulle gaan aanhou en gaan moed hê en of hulle gaan opgee. So daai van hê jou naaste lief is ongelooflik belangrik. Hanteer anders soos jy gehanteer wil word, want jy gaan down in the dumps wees, soos wat hulle van praat. Jy gaan terneergedruk voel. Jy gaan hartseer en sleg voel. Dan gaan jy wil hê ander moet vir jou weer opkikker en vir jou dag weer maak en vir jou meer vriendelik wees. So hanteer anders soos jy gehanteer wil word. Dit is van kardinale belang. So daai gelaaf is om iemand beter te laat voel, nie slegter nie. Positiwiteit, goeie houding, goeie gedrag, omgee, liefde. Dis wat ons moet handhaaf en moet doen. Nou die siel wat anders seën word versadig. Daai vrygewigheid wat die Here van praat, daardie goedhartigheid, daardie barmhartigheid. Dat die Here Jesus het barmhartige liefde. Hy skenk, hy gee, hy is lief, hy offer op. So kom ons sluit die oor. Dan bid ons saam naar die God wat alles opgeoffer het vir ons, sodat ons ook kan. Kom ons bid saam. Vader Here Jesus Christus, ons wil vir U sê dankie vir 'n geleentheid in ons lewens om ook te kan gee. Want jy kan nie met toe hande ontvang nie. Ons moet ons hande oopmaak om te kan gee, sodat ons hande oop kan wees om weer te kan ontvang. Vader, ons moet nie gee om te kan ontvang nie, maar ons moet gee uit die goedheid en die liefde van ons hart uit. Mag ons asseblief opreg wees in wat ons doen, nie net om raak gesien te word nie, nie net om geprys te word deur mense nie, want dan het ons ons beloning klaar weg, Here. Maar mag ons dit doen tot die eer en die verheerliking van U heilige naam. Asseblief Vader, ons Vader alleenlik genade in naam van Jesus Christus, God is liefde. Amen. Raai dat julle goed gaan. Mooi bly, bye.